Ja. Was het is zo in de ja. Ik zit er maar zo maar of dat. We dan wel een miller. Maar dit is wel wel met de mannen. Maar dit moet eerst. Doe ook zo lang in de saus. Nou, ik zit pap ik probeer dit. Ja, jy is pap, ek vat jou een arm. Jy lekker daar op die gras gaan speel. Stop dit Adrian. Druk dit nou met voete. Adrian. Ek druk dit self in, dit se arm op seer. Sit jy met my. So. Droebels, rustig. Ja, jy is nie so rooi gesig. Ja. Jy is nie van druk. Wie druk op? Dis so. Nee, ek besig om hom te Sit nou weer aan op hom gaan. Ja. Geen goed gebruik. Ek sal vir hom. Wat is die maat van? Ja, ek is van kaal. Ek wil ook kaal. Moet ek skoene aan.